Goeienaand broers en sisters, dit is donderdag 20 mei 2021 en daarom ook ons voorreg om vanavond met die laatste aandienst van Pinkster 2021 ons 7e boodskap in die reeks van 8 boodskappe oor vreugde ook by mekaar te mag wees. Kom ons word stil voor ons Here. Ons almagtige drie-enige God, dankie vir die geleentheid wat ons het om navorsing te kan deel met mekaar en ook te kan deel wat u woord sê oor vreugde en hoe ons een meer vreugdevolle leven kan leef. Here, baie van dit wat ons hoor weet ons, maar ons past dit nie toe in ons leven nie. En daarom wil ons vraag dat u asseblief vir ons die geleentheid sal gee om mekaar te kan help. Gee ook vir ons die deursettingsvermoë. Here, ons bid het alles in Jesus naam alleen. Amen. Geliefdes, ek groet in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Kom ons sing saam die oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer. Hy is koning, hy vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basyne, slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja. Ons skriflesing vanavond kom uit 1 Korintiërs hoofstuk 6, ons lees vers 19 en 20.
Besef julle nie dat julle lichaam een tempel van die Heilige Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julle self nie. Julle is gekoop en die prijs is betaal. Julle moet God dus in julle lichaam verheerlik. Nou, ek weet eintlik nie wat om vir julle alles precies vanavond te sê nie. Dis al een geruime tydjie wat ek weet dat die wetenskap sê dat oefening en slaap help een mens om een gesonder leven te leef, maar dit was wel vir my een verrassing om te weet dat dit ook een mens help om een meer vreugdevoller leven te leef. En dis waar vanavond sy thema gaan. Vanavond sy thema, sy naam is Push-ups and Z's, en die push-ups is oefening, vir die van julle wat dalk nie weet nie, en Z's is slang vir slaap. Julle sal onthou in baie van die tekenprentjies, die cartoons, dan as iemand slaap, dan is daar so klomp Z, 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 so langsom geskryf, of haar. En ja, so die navorsing is verskriklik omvattend hier rondom. As al van julle is, wat dalk wonder hoe dit werk, en waar kom hierdie ouwens alles daar aan, maar dit is net ongelooflik interessant, en ek sal dit alles vir julle kan stuur. Maar mens kan net nie daarmee strein nie. Oefening, en ten minste 7 tot 8 ure slaap per nag, veroorsaak, dat ons een meer vreugdevolle leven sal leef. Ja, en as vreugde, dan nou met ander woorde, een van die waardes is wat ons wil leef, en ons kry dit in Galasiërs 5, die vrug van die gees, dan beteken dit dat ons uit die wetenskap uit nou kan leer hoe ons dit kan bereik. En een daarvan is om meer oefening te kry en meer slaap te kry. Nou, dis amper goed wat een mens dalk nie wil hoor nie, want in die wereld het ons geleer, jong, ons moet eintlik maar die kers van albei kante brand, moet eintlik maar so min as moontlik seker slaap en baie hard werk, en ja, mens moet hard werk, en ons moet hard werk die tye wat ons wakker is, maar 7 tot 8 ure slaap is ongelooflik belangrik. Dit is nodig dat ons lichame kan herstel. Dit is nodig dat ons vars kan wees, ons gedagtes. Ons weet uit min slaap uit hoeveel mense regtig net verskriklik moedeloos word met alles en ook net nie goeie besluite kan neem nie. Ja, as 'n mens iemand wil martel, dan hou jy hulle wakker, speel harde muziek, sorg dat hulle nie kan lê nie. Ja, nee, mens weerhou hulle van slaap en dan word 'n mens letterlik mal. Ons weet ook dat oefening vir mens goed is. Ons hoor dit nog altyd, ons weet dit. Ons ken die gesegde wat sê, 'n gesonde lichaam, huisves 'n gesonde gees. En al daai dinge. Maar van die nuutste navorsing het gewys, dat veral wanneer ons fisiese oefening doen, veral wanneer ons gewigte optel, spesifiek, dan word die regte goedvol hormone vrygestel, ook in ons liggame en in ons brein. En daarom is dit ook goed om oefening te doen. Dis goed om in die buitelug oefening te doen. Dis goed om te gaan stap. Stap is van die beste oefeninge wat ons kan doen. Maar ja, ons weet hierdie goed. Dis voor die hand liggend. Ook nou, rondom COVID, ek self gesien, dat die meeste mense wat saam met my in die hospitaal was, was oorgewig soos ek. Ja, ek sukkel my lewe lank daarmee, om gesond te leef, om spesifiek nie oorgewig te wees. En op die oomblik eet ek baie gesond, maar ek sukkel nog steeds om gewig te verloor. Ja, die feit bly staan is, ek doen nie oefening nie.
En daarom kan ik ook niet een vreugdevolle leef, soos wat, een vreugdevolle leven leef, soos wat God wil hê, ek moet nie. Tye keer is het niet lekker om hierdie dinge te hoor nie, dis nog slechter om dit vir julle ook vanavond te moet sê. En dan, als ons hoor dat die wetenskap dit alles vir ons sê, en ons lees dan die Bijbel, dan hoor ons vanavond die volgende. Besef julle nie, dat die lichaam die tempel van die Heilige Geest is nie. Wel, dit lyk nie of ek dit besef nie. Die Heilige Geest kom woon letterlik hier in hier die lichaam. En hier is nou sy tempel. En dit lyk nie of ek dit besef en sy tempel waarin hy woon oppas nie. Gaan verder die gedeelte, hy sê vir ons, julle het die Heilige Geest wat in julle woon van God ontvang. En julle behoort nie aan julle self nie. So. Ja, so duidelik, dat hierdie is nou Godsin. Ons het van God ontvang. Ons behoort nie aan onszelf nie. Gaan verder in vers 20, julle is gekoop en die prijs is betaal. Ja, die prijs is betaal deur Jesus Christus self aan die kruis wat vir ons gesterf het. Vir jou en vir my. En ons luister na soveel ander dinge, maar ons luister nie soos wat ons moet nie. Ons hoor wat God vir ons in sy woord sê, maar ons doen dit nie. Ons hoor, hy sê 'n klomp dinge, ons moet mekaar lief hê, maar ons doen dit nie. Ons hoor, met ander woorde, vanavond ook hierdie is sy tempel, maar ek pas dit nie so op nie. Ons sê vers 20 se laaste deel, ek moet God in hierdie lichaam verheerlik. En as ek daarna kyk, dan doen ek nie. Jy sien, ons het hulp nodig, ons het hulp nodig om baie keer die goed, wat vir ons baie moeilik is, te hoor. En hulp nodig om dan gehoorsaam te wees en dit te gaan leef. Ek dink dis tyd dat ek en jy baie mooi eerlik en regheid met mekaar moet wees. En aan planne moet dink, ons mekaar kan help om God in elk een van ons lichame te verheerlik. Ek het hulp nodig, sal jy my help. Amen. Here, ja, baie keer is dit nie lekker om hierdie goed te hoor nie. Baie keer is dit so bykie van een skok, om net weer een keer te besef, Here, dat hier die lichaam, wat u voor betaal het, is u tempel. Dis waar u bly, God die Heilige Gees. Help my om dit te kan besef, zodat ek kan oefen, genoeg sal slaap, zodat ek dan tot eer van u, een vreugdevolle leven sal leef. Ons bid het in Jesus naam alleen. Amen. Ontvang nou die seën van ons Here en gaan leef in sy vrede, maar gaan leef vooral in sy vreugde. Die almagtige drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, seën jou en vir my nou met die geleentheid om mekaar te help om 'n meer vreugdevolle lewe te leef deur God in ons liggame te verheerlik. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.